Hi daar. Ik hoop het gaan goed bij jou. Ons is halfpad deur die week. Dankie dat jy by ons oordenkings inskakel. Ons is besig in die boek van Konings, soos jy weet, 1 Konings. En ek wil vandag met jou deel 1 Konings vers 19 of 1 Konings 19 vers 1 en 2. Sê Agab het vir sy vrou Isebel vertel wat Elia gedoen het en hoe hy al die Baal-profete doodgemaak het. Isebel was woedend. Sy het toe vir Elia 'n boodskap gestuur en gesê: "As ek jou nie binne 24 uur doodmaak soos jy die Baal-profete doodgemaak het nie, moet die gode my maar laat sterf." En die vorige verhaal wat ons in 1 Konings gehad het was waar Elia gaan en tussen al hierdie Baal-profete kom God en hy doen 'n wonderwerk en hy steek die altaar aan en dan tussen al hierdie mense as bewys dat God soewerein is, dat hy oorwin het, maak hulle die Baal-profete dood. En destyds was dit aan die orde van die dag gewees as jy 'n oorlog gewen het. Vandag werk dit nie meer so nie. Maar dan lees ons hierdie verhaal wat net daarna gebeur, net na hierdie celebration, net na hierdie oorwinning van die Here. Kom Isebel en sy sê sy gaan hom nou laat doodmaak. En die ding van vandag is die opskrif ook is om die regte ding te doen het soms nagevolge. En hierso sien ons hy het 100% die regte ding gedoen. Dit was die wil van God gewees, dit was 'n moeilike taak gewees. Dit was vir hom moeilik om tussen 450 Baal-profete op te staan en te sê: "Man, kom julle almal, ek gaan vir julle wys hoe kragtig my God is." En dan moet hy vlug. Hy vlug vir sy lewe en hy gaan bly in die woestyn en ons lees dat kraaie moes vir hom kos gebring het. Hy gaan deur 'n moeilike tyd as gevolg van dit wat hy gedoen het. Soveel so dat hy dit selfs later begin betwyfel en sê: "Jesus, ek wonder of moes ek hierdie gedoen het? Moes ek hierdie ding aangepak het? Is dit regtig die moeite werd dit wat ek nou deurgaan?" En dalk is jy ook vandag in 'n posisie waar jy iets weet of wat jy weet jy het 'n stap wat jy moet neem, wat die regte ding is om te doen. Dalk by jou werksplek, dalk by jou skool, dalk in jou familie, dalk met jou man of jou vrou. Jy weet, hier is die pad wat ek moet vat, hier is die regte ding om te doen. Maar in jou agterkop weet jy, daar gaan nagevolge wees. En die nagevolge, soos ons hierso lees, is baie keer nie gunstig nie. Dit is nie goed nie. En baie keer, nadat ons die regte ding doen, moet ek en jy ook deur ons eie woestyntydperk gaan. En ons sit ook soms op 'n plek wat ons voel, was dit die moeite werd gewees om die regte ding te doen? Die antwoord is ja. As ons verder lees in 1 Konings, dan kom ons agter dat die Here vir Elia so geseën het, dat hy hom gebless het en dat hy vir hom gesê het: "Omdat jy al hierdie goed vir my gedoen het, omdat jy gehoorsaam was en omdat jy die regte ding gedoen het, seën ek jou." En hy seën hom uit sy skoene uit. Hy seën hom ontsettend baie. En ek wil vandag vir jou sê, waar jy is, al is dit hoe moeilik en al is jy hoe bang, al vrees jy dalk die woestyn wat jy moet deurgaan, wil ek vir jou sê dit is die moeite werd. Doen die regte ding en dit sal jou beloon, dalk nie onmiddellik nie, maar die beloning sal verseker kom. Kom ons bid saam daarvoor. Vader, ons loof en ons prys U naam en ons wil net vir U sê dankie, Here, dat U altyd met ons is, dat U ons seën en behoed en bewaar. Here, en ek bid ook dat dankie vir die voorreg wat ons het om te kan weet wat reg en verkeerd is, Here, dat U dit op ons harte lê. Here, vandag bid ek dat daar waar ons mag wees, waar ons moet 'n keuse maak tussen reg en verkeerd, daar waar dit moeilik is, Here, daar waar ons weet daar's 'n woestyntydperk wat dalk vir ons voor lê, wanneer ons hierdie aksie neem, wanneer ons die waarheid praat, wanneer ons die regte ding doen. Here, wil ons net vir U sê dankie. Dankie dat U altyd by ons is. Dankie dat U ons daardeur sal seën. En dankie dat selfs in die woestyn, dat U daar is. Dat U kraaie sal stuur om vir ons so kos te bring. Maar Here, dankie ook dat ons kan uitsien na die beloning wat vir ons wag. Dit wat aan die einde is van hierdie woestyn is iets amazing. Dis iets wat U vir ons gaan gee wat wonderlik is, Here. En ons wil vir U sê dankie daarvoor. Dankie dat ons die gemoedsrus kan hê dat om die regte ding te doen, is belonend. Ons sê vir U dankie daarvoor. In Jesus naam bid ons dit. Amen. Hazai, dankie dat jy by ons ingesluit het. Jy moet die res van jou week baie geniet verder en dan sien ons weer. Totsiens. As jy deur vandag se boodskap geïnspireer is en graag 'n finansiële bydrae wil lewer, klik gerus op die skakel in die beskrywing hieronder vir die verskeie maniere hoe jy kan bydra.